Kolossense 3 vers 17 sê: "En wat julle ook al doen in woord of in daad, doen alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom." Toe klein Dawid die reus Goliat tegemoet loop, sê hy vir hom: "Jy kom na my toe met 'n swaard en 'n spies, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here van die leerskare." Sien, Dawid het nie uit sy eie krag geveg nie, maar in die naam van die Here. Reg deur die woord van God sien ons dat die naam van die Here gewig dra. Dit het krag. In die naam van Christus glo ons en is ons gered. Ons is gedoop in sy naam. In sy naam het die disippels vrymoedigheid gekry om te preek en te onderrig. Selfs al was hulle geslaan, in die tronk gegooi en gewaarsku om dit nie te doen nie, het hulle aangehou om wonderwerke te verrig en demone uit te dryf. Hierdie skrif bemoedig ons om alles wat ons doen te doen in die naam van die Here. As ons ons monde oopmaak, moet ons spreek in die naam van Jesus, woorde wat lewe bring. As ons optree in sy naam, staan al sy krag en autoriteit agter ons en word hy verheerlik. Dit verander ons en die mense rondom ons. Abba Vader, baie dankie Here dat ons alles wat ons doen en wat ons spreek kan spreek in die naam van Jesus Christus ons Here. Dankie dat dit krag dra. Dankie dat U naam autoriteit het en die laaste sê het in ons lewens. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.